Goeiedag en baie welkom by Dr. Douwe Tygerwil se aanlyn diens. Ons is so bly jy is ingeskakel saam met ons. Ons glo jy gaan 'n amazing diensbelewenis hê saam met ons. Voor ons aangaan wil ek vir jou die geleentheid gee om 'n finansiële bydrae te maak. En ek wil vir jou lees wat staan in die woord daaroor. Ek lees vandag vir julle wat staan in Filippense 4 vers 19 en dit sê die volgende: And my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus. Hierdie is 'n amazing vers en 'n amazing belofte waaraan ek en jy kan vashou as dit kom by God se voorsiening. Ek en jy weet, God sorg vir ons en hy sal nog altyd vir ons voorsien. Daarom kan ons vandag 'n bydrae maak uit dankbaarheid uit, want ek en jy weet as kinders van die Here, ons kry genoeg by die Here, maar ons kan dan ook gee, want ons is geseënd deur hom. Mag jy vandag gee met 'n goeie hart van blydskap en weet dat jou bydrae 'n groot verskil maak in die koninkryk. Daar's verskeie maniere hoe jy kan gee en dit verskyn nou op die skerm. Kom ons kyk saam na ons familienuus. Ons Fusion Camp se registrasies is uiteindelik oop. Die Fusion Camp is van die 28ste September tot die 1ste Oktober. Dis 'n kamp wat jou kind nie kan mis nie. Daar's elke jaar mooi getuienisse wat uit hierdie kamp uitkom. Dis slegs R950 per kind en dit gaan by Kero Somerset West wees. Fusion op Vrydag skop hierdie kwartaal die 31ste Julie af. Die deure maak 5:30 oop, maar ons begin amptelik 6:00. En om af te skop gaan ons 'n lekker game night hê. So tieners, maak seker julle is hier en bring 'n vriend of twee saam. Ons aanddienste skop af hierdie Sondag, die 26ste Julie, 6:30 by Dr. Douwe Tygerwil. En om ons aanddienste af te skop vir die kwartaal, gaan ons lekker burgers braai en 'n worship aand hê. So maak seker jy is daar en nooi iemand wat jy weet altyd honger is. Cherish Girls, môre aand 27 Julie, 7:00 is dit weer tyd vir ons journey groepe om by mekaar te kom vir sessie 3, Rejection Must Fall. Is verwerping 'n groot uitdaging in jou lewe of nie regtig nie? Psychologists tells us that one of the most powerful forces in humanity is acceptance. It's what we crave. Let this giant of rejection fall by knowing God chose you, you are His, and He wants you in His forever family. Sien jou môre aand. Hoe dink ons oor ons finansies? Ons gesels oor rentmeesterskap by ons volgende Kingsman sessie Maandag aand 3 Augustus om 7:00. Jy kan jou parkeerkaartjie betaal met die SnapScan of Zapper apps, of jy kan gebruik maak van die nuwe kaartjielose stelsel Admit. Laai net die Admit app af op jou foon, registreer jou voertuig se nommerplaat en kies hoe jy wil betaal. Die boom sal dan outomaties oopmaak wanneer jy in of uit wil ry, sonder dat jy 'n kaartjie hoef te neem. Die laaste deel van die jaar het aangebreek. Kan jy dit glo? Kyk, my vrou verjaar die 8 Augustus en dan is dit Kersfees. So ek weet waar ons nou is. Die jaar is verby. Ek is opgewonde, ons doen 'n reeks wat ons nou afskop vir oggend en hy is so 'n voorbereidingsreeks vir 'n volgende reeks. En die volgende reeks is 'n 40 days campaign, so ons gaan julle lekker inbind met dit, waar ons vir 40 dae lank as 'n kampus, as 'n familie gaan saam journey, in verskillende fasette. Ons het klein groep besprekingspunte, ons wil alles vir jou gee. Ons wil nuwe groepe begin. As jy weet van iemand, ergens het jy 'n Filistyn vir 'n buurman, nooi hom. Jy weet, bring hulle. Ons wil dit doen, want dit is 'n 40 dae campaign in ons klein groepe en oral deur die week, Sondag. En hy's in 2 gedeel, compassion en dan contribution, waar daai spesifieke reeks gaan. Maar voor dit is hierdie so inleidende reeks
wat lekker is, hier is nou 'n lekker reeks. Dit gaan oor verbeel jouself. Ek onthou jare terug was daar 'n advertensie van TV-bar op die TV en dan sit die laaitie so rig teen rig by die busstop. Dan sê verbeel jouself, dit reën heerlike, bla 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 bla, noem maar die goed so. En dan sien die ander laaitie dit so en dit. Jy weet daai verbeeldingskrag. Nou jy sê so 4 van julle wat dit kon onthou. Die res weet nie eens wat is 'n TV-bar nie, maar nou ja. Verbeel jou. So verbeel jou is iets om jou gedagtes te vat en hier kom ek op hierdie slogan af van 'n ou met die naam van Albert Einstein wat geskryf het imagination is more important than knowledge. Ek dink die prentjie dink gaan hom. Imagination is more important than knowledge. Ek dink imagination is die krag om iets te create. Nee, imagine, droom oor iets, verbeel jou. So, dis waar hy gaan, en net om te sien, God het dit vir ons gegee. Verbeeldingskrag is nie net 'n foefie nie, die Here het actually vir jou 'n verbeelding, hy het jou geskep met 'n verbeelding, en ek dink dis baie keer ons onderskat hierdie vermoë wat God ons gegee het om te droom, of om te verbeel, hierdie verbeeldingskrag, ons onderskat dit baie keer, en ons dink, ja, nee, daai sê, sy verbeelding hardloop met hom weg. Jy het al hoor ouens sê dit. Nee, dis net sy verbeelding, man. Maar eintlik, as ons daarin vat het, Jesus ons, hy het ons so goed geken, en geweet, maar hy moet ons hierdie prentjies in ons gedagtes gee, en dan begin goed. Almal het al ou Stephen Covey se boeke gelees, hy skryf dit, hy sê, all things are created twice. There's a mental or first creation, and a physical or second creation. Jy sien hom eers, en as jy hom gesien het, dan dink jy, maar hoe gaan ons hom doen? En dan praat jy met hom, en dan praat jy met mense oor hom, en mense praat saam oor hierdie ding, en dan, as ons weer kyk, poef, ons haar kar, of wat ook al. Dis hierdie imagination. Ek dink baie argitekte, ek dink die ingenieurs, en daai manne, hulle moet sê, okay, hoe maak ons hierdie prentjie werk? Die argitek, miskien sien die prentjie, en hy teken hom, hy sê, hier is hy, nou moet ons hom maak werk, jy weet dat hierdie ding kan funksioneer, dat hy kan, daai verbeelding, dis waar hy begin, en dis hoekom Jesus het baie gelykenisse gebruik, terwyl hy gepreek het. Hy het geweet hoe werk ons. Hy gebruik 'n gelykenis, hy vertel 'n storie, hy sê net iets en jy sien dit in jou mind en dit vat jou. Matteus 13 staan geskryf, juis dit. Hy sê dit alles het Jesus deur gelykenisse aan ons, aan die skare vertel en sonder gelykenis het hy hulle eintlik niks vertel nie. En dan een van dit daar bietjie net vroeër in vers 3 in Matteus 13 sê hy het dikwels met hulle deur die gelykenisse gepraat en hy het gesê, hoor nou dit, kyk, 'n saaier het uitgegaan om te saai. In die oomblik as jy dit lees, as jy dit hoor, wat sien jy? Jy sien 'n saaier. Almal se saaier lyk anders. En almal se grond lyk anders. Maar jy sien 'n prentjie. En nou maak dit jou gereed vir hier kom 'n teaching uit hierdie prentjie uit. So Jesus gebruik die prentjies sodat jy kan iets sien en jou gedagtes kan vat na 'n plek toe en dan kom leer hy jou uit hierdie prentjie uit. Kom leer hy, want hy het geweet wie ons is, hy weet wie ons werk, hy sê, ek gee vir jou hierdie krag van verbeelding, sodat, ek skryf daar, sodat hy ons kan help droom, ons verbeelding, God wil hê ons moet saam met hom droom oor sy koninkryk op die aarde, wil hê ons met sy verbeelding, moet ons verbeelding gebruik, so God, sy grootste droom is, hy dink waar dit begin, hy droom oor 'n aarde met mense, wat in sy heerlikheid leef, dis sy droom. En dan begin dit, die droom begin realiseer, ons sien dit in Genesis met die skepping, dis daar, dit wat God droom, dit wat God spreek, dit gebeur, hy gee vir ons daai selfde mag en krag om te droom, en die volgende ding wat gebeur is, sonde kom in die prentjie in, en dit verwar hierdie beelde wat ons sien, en dit verwar ons prentjie teenoor wie God is en ons verhouding met God. So, ons wil so 'n bietjie challenge in die volgende paar Sondae om jou verbeelding te gebruik, sodat dit jou stuur om te begin optree en iets doen in sy koninkryk. Jy sien, want dis waar dit alles gaan. So, hier's een, ek begin met dit. So, wat sien jy, verbeel, ek skryf daar, wat sien jy as jy die volgende woord hoor? Kerk. 'n maklike een.
Jesus het beslis gedroom, en ons gaan hieroor praat vandag, oor kerk. Maar ek dink nie Jesus het oor 'n gebou gedroom nie. Toe hy gesê het, ek gaan my kerk begin, ek gaan my kerk plant, ek gaan my kerk bou, dink ek nie Jesus gedink toe hy dit sê, toe dink hy aan hierdie gebou nie. Dink toe Jesus sê, het hy 'n prentjie gehad van kerk. Nou wat is ons prentjie van kerk? Verstaan jy? As jy moet nou dink, as ek net die woord kerk, wat sien jy? Sien jy 'n gebou, sien jy mense, wat sien ons? En onthou nou, God se prentjie van kerk is nog steeds hier, maar sy prentjie van kerk is nie beperk tot 'n enkele gemeente nie. Hy sien sy liggaam. Hy sien die liggaam van Christus is kerk. En hy sê, ek droom. Christus sê, ek het 'n droom oor hierdie kerk. Ek het 'n droom oor mense. En dis waar ons gaan praat. Ek bedoel net om ons 'n bietjie te vat in hierdie journey en wat bedoel ons met dit? Efesiërs 1 vers 17 en 18. Dan bid ek dat God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, vir julle dit sal gee. Wat sal gee? Die volgende: geestelike wysheid, saam met dit openbaring, saam met dit wat die kennis van hom is, en saam met dit, en dat die oë van julle harte verlig mag wees, sodat julle kan insien wat die hoop van die roeping is. Hy sê, en mag julle oë van julle harte oopgaan, mag julle verbeeldingskrag groot word, mag jy begin sien en droom, mag die Here jou oë oopmaak, dat jy beter kan sien. Verstaan? Dis amper wat hy sê, deur daai insig, of daai sien hier, kom daar openbaring. Jy sien, dis wat hy amper bid. Hy sê, Paulus kom en sê, ek bid dat julle geestesoë sal oopgaan, ouens. Ek bid dat julle saam met God sal begin sien, soos wat God dit sien. Hoe sien God sy kerk? Mag ons dit ook so sien. Want wat is kerk vir ons? As ons kerk anders sien, weet jy wat is kerk? Jy staan in die oggend op 'n Sondagoggend op en jy dink myself, die bed is almal lekker. Sê die een nou, ja nee, ek lê eerder in die bed en dink aan die kerk, as ek in die kerk sit en dink aan die bed. Jy weet? Mag ons op daai punt kom waar ons begin droom oor God se droom, oor kerk. Wat hom opgewonde gemaak. Ek dink die skepper van die skeppers, van die skepping was opgewonde en is opgewonde oor iets. Hy is opgewonde oor wat? Oor sy kerk. Ons is sy kerk. Weet jy wat? God is opgewonde oor jou. Maar kerk gaan nie oor individu nie, dit gaan oor liggaam. Dit gaan oor ons almal. Ons is deel daarvan. So God se droom, kom ons vat hom net na 'n punt, 'n bietjie teaching inbring rondom die woord ekklesia en wat ekklesia is, en dit is 'n vol woord. Dit is wat die Griekse woord wat ons gebruik vir gemeente, as ons bymekaar kom, dis die ekklesia, maar as jy die prentjie verstaan, so in Matteus 16 praat hy so 'n bietjie uit dit. Hy sê, toe Jesus in die gebied van Caesarea in Filippi kom, het hy sy disippels gevra, wie sê die mense is die seun van die mense? En hulle het geantwoord, sommige sê Johannes die doper, en ander Elia, en ander weer Jeremia, en een van die profete. Hy sê toe vir hulle, maar julle, wie sê julle is ek? En Simon Petrus het geantwoord, en Simon wat altyd eerste gepraat het. Hy het geantwoord, u is die Christus, die seun van die lewende God. Maak 'n openbaring. Jesus antwoord hom, gelukkig is jy, Simon Barjona, want vlees en bloed het dit nie aan jou bekend gemaak nie, maar die Vader in die hemel het jou dit laat sien en jy het dit gesê. Hy sê, en ek sê vir jou, jy is Petrus en op hierdie rots sal ek my kerk bou. Sien, ek gaan my kerk bou. Wat het Jesus daar bedoel? Hierdie rots wat hier staan, Petrus, kom ons begin te bou hier. Nee, hy sê op hierdie uitspraak raak ek opgewonde, want my liggaam gaan gebou word op grond van wat jy nou gesê het, en die poorte van Hades, of in Engels is Hades, of van die hel, sal dit nie oorweldig nie. Hy sê, ek sê vir jou, op hierdie uitspraak wat jy nou gemaak het, gaan ons iets begin, en hierdie iets gaan so groot wees, ons gaan dit bou op hierdie uitspraak, en hierdie uitspraak is dat ek is die seun van die lewende God. Met ander woorde, ek het gekom om iets nuuts in hierdie wêreld te begin. Christus bou sy kerk. Hy skryf daar, die uitspraak van Paulus, eers die Christus, die seun van die lewende God, sal ek my kerk bou. Hoor wat sê hy, hierdie uitspraak, so die kerk behoort aan die lewende God, en ek gaan my kerk bou. My kerk is vir almal wat
inkoop in my in, wat my dien, wat my diensknegte is, wat my kinders is, wat in my glo, is deel van my kerk. Almal. Dis eintlik 'n mooi naam. Jesus se kerk was my kerk. My liggaam. Die liggaam, klein skryf, die liggaam van die seun van die lewende God. Dis die kerk. En ek's opgewonde. Jesus sê, ouens, ek's opgewonde oor dit. Want hy is die nuwe koning, wat sy koninkryk bou, deur sy mense. Nou, Ekklesia is 'n Griekse woord, wat eintlik gebruik was in die term van, as dit kom by politiese prentjies, met ander woorde gesprekke, so daar's nou 'n klomp ouens wat politiek praat, teenoor die Romeinse Ryk, het 'n Ekklesia gevorm, hulle dit verwys as hierdie ouens wat nou hierdie politiese vergaderings is 'n Ekklesia. En dit is die term wat hulle dit voor gebruik het en verstaan het. En eintlik as jy dit bring, as Jesus praat van ons begin 'n nuwe koninkryk, dan vergader die mense wat praat van hierdie nuwe koninkryk teenoor 'n wêreldse regering. So eintlik is dit dieselfde term en terminologie. Die politiese prentjie, ons politiek is net behoort in die koninkryk van God. Verstaan jy, die koninkryk van die hemel? Die koninkryk van God op aarde. So as ons hier by mekaar kom, vergader ons om te praat oor God se koninkryk. Dis die kerk. Daar waar mense vergader om te praat oor God se koninkryk. Hy skryf daar, is an ancient Greek word that translates literally to be the called out ones, or an assembly. Historically it referred to a formal political gathering of citizens in a city-state like Athens, called together to discuss public business or make legislative decisions. Verstaan jy? Dis ouens op mekaar kom en ons praat, kom ons praat oor die koninkryk, kom ons praat oor God, dit wat hom so opgewonde maak. En in dit, altyd as jy praat oor die koninkryk, moet jy kom en sê, maar kom ons droom bietjie. Hoe lyk sy koninkryk? Dan maak ons opgewonde. Ek skryf dan maar, dit is meer gebruik as net 'n godsdienstige vergadering, dis mense wat deur die koning geroep is om sy heerskappy in hierdie wêreld sigbaar te maak. Dis waar God gedroom het. Ouens, ek roep julle, dis my kerk, dis my koninkryk, maar ek roep julle om dit sigbaar te maak. Dis kerk. Ouens wat uitgaan. Die kerk is nie ouens wat, hierdie is amper, ek verstaan, ons het 'n gebou, dis lekker, ons het dit ingerig sodat ons kan worship en dat ons alles kan doen om dit lekker te maak, om die Here te dien. Ons verstaan dit, maar kerk is buite die mure, want kerk gebeur as ons dit wat hier is sigbaar maak daar buite. Ons kan ouens van buite af innooi. Dit was die ou kerkmodel. Come and see. Bring jy ouens van buite af en ons nooi hulle in binne toe, nê? Dat hulle kan net bietjie kom kyk hoe lyk dit. En dan moet hulle weer gaan, nê? Go and be is waar ons nou is. Nie, ons vat ons ouens en ons sê gaan. Maak dit sigbaar daar buite. Dis wat ons nou doen. Missional church. Go out and be. So, Ekklesia is die sigbare uitdrukking van God se droom. God het 'n droom. Ons kom by mekaar. Nou sê maar ons maak dit nou sigbaar, die uitdrukking. Dis Ekklesia. Ekklesia is nie binne nie, Ekklesia is buite. Verstaan? Want ons moet dit sigbaar maak, sy droom. So hier's iets om jou bietjie te verbeel. Ek gaan hom nou so lees soos ek hom daar geskryf het. So verbeel jou die volgende. Verbeel jy ons kry nuus vandag, oral in die koerant, rapport, Netwerk 24, Morula Media, oral waar jy is. Dan sê hulle, 'n nuwe kontinent is ontdek. Verbeel jou. Niemand het dit nog ooit gesien nie. Maar dit is nou ontdek. Die nuus, die ekspedisies, die vrae, die antwoorde, nuus van 'n nuwe wêreld. Al die tyd daar. Maar nou eers sienlik. Sê, dan steek vir die prentjie op vir die wêreld. Nou kyk ons na daai prentjie en sê ek, imagine daar's nog 'n kontinent wat ons nog nooit gesien het nie, wat ons nooit van weet nie. Maar hy's nog altyd daar. Imagine dit. Nou kom hierdie nuus en sê, ouens, ons het op hierdie plek afgekom. Maar die vreemdste van hierdie plek is, dit bestaan, maar is nie sigbaar nie. En hierdie onsigbare nuwe wêreld het eintlik 'n koning. En hy het 'n klomp mense. En dan vra jy ons, maar waar is hierdie mense? Dan sê ons, hierdie mense is reg oor die wêreld versprei. Maar dit bestaan. Dis die koninkryk van God. Jy sien, ons dink baie keer, ons kyk net in wat ons kan sien en dan wil ons lewens volgens dit rig, maar daar's 'n groter realiteit, want in die begin, toe God gemaak het,
het hy die sienlike en die onsienlike geskep. Uit die hemel is die een deel van God se skepping. Hy het nie net die aarde geskep nie. Daar staan in die begin het hy die hemel en die aarde geskep. Hy het twee goed geskep terselfdertyd. Die een is sienlik, die een is onsienlik. Hy het dit geskep vir ons. Ek bedoel, ons klein was het ons gesê ons gaan hemel toe en kyk, ja, ons gaan daar bo. Daar op en toe vlieg die ouens met hulle ruimteskippies daar bo, toe kom hulle agter daar is dit nog sterre. Jy weet, so waar is die hemel? God het die hemel geskep. Waar het hom geskep? Is hier. Hy sê dit, ek gaan jou nou vat na vers, so die hemel, skryf ek daar, is God se troonkamer en waarvan die nuwe koninkryk sy oorsprong het. Hierdie oorsprong, soos in die hemel, so ook op die aarde, sy oorsprong is tog van God se heerlikheid, van God se troonkamer. So hy skep hierdie onsienlike prentjie, en hy skep hierdie sienlike prentjie, en ons leef in dit, en Matteus praat van die koninkryk van die hemel, is interessant, al die ander evangelies praat van die koninkryk van God hier op aarde, hulle praat van die koninkryk van God word hier op aarde gebou, en Matteus praat van die koninkryk van die hemel word hier op aarde gebou. Nou, daar's 'n paar redes daarvoor, maar die een kant is, wil hy amper vir ons sê, dis ook my praat van, soos in die hemel, en die gebed so ook op die aarde, hy wil iets sê, want ons moet verstaan, so God se koninkryk van die hemel, is hier nou, tot ons beskikking. Kyk, die dag as jy die Here aanneem, dan leef jy in sy ewigheid vir ewig. Ons weet, daar kom 'n nuwe skepping. 'n Nuwe skepping is going to be great. It's going to be good. It's going to be very good. Inteendeel. Maar ons is deel van dit. So, die realiteit van die hemel is op die stadium onsienlik. Soos die kontinent, wat ek daarvan gepraat op die kaart. Ewe skielik sien jy, hulle praat van 'n kontinent, dit is onsienlik, maar dit bestaan, maar jy kan dit nie sien nie. Kyk gou hier in Kolossense 1 staan geskryf, die seun is die beeld van die onsigbare God. Sien jy die sienlike en die onsienlike? Jesus is die beeld van die onsigbare God. Die eersgeborene oor die hele skepping, want deur hom het God alles geskep. Hoor nou mooi. Alles in die hemel en op die aarde, die sigbare en die onsigbare dinge. Of dit koninklike, of heersende magte, owerhede, of gesagvoerders is, alles is deur hom en tot hom geskep. Die sigbare en die onsigbare. Alles het God geskep en Christus is die hoof van dit. So ons leef, ouens, die Here wil hê ons met die onsigbare koninkryk van God sigbaar maak in ons omgewings, daar waar ons gaan. Dis eenvoudig soos dit is. God wil hê ons moet begin droom oor hoe lyk die onsigbare koninkryk van God op aarde. Ons moet begin droom hoe dit lyk en ons moet daai prentjie moet ons vat in ons wêreld in en vir ouens gaan sê, maar ek wil vir jou sê, julle kyk vas in die sigbare en die sigbare beïnvloed hoe julle dink en redeneer en hoe jy voel. Dit wek vrees, dit wek angs, dit bring pyn, dit is seer, maar ek wil vir jou sê, daar is 'n onsigbare koninkryk van God en dit openbaar God se heerlikheid, dit openbaar hoop, dit openbaar vrede, dit openbaar liefde en genade. Weet jy, partykeer, dan kry ons iets te sien, ons sien, as die gordyn van die onsigbare word vir ons oopgetrek. Sien dit partykeer. En dan al wat ons in ons woordeskat dit kan benoem is 'n mirakel. Want as iemand wat teen ons natuurwette gesond word, waar die ouens sê, hierdie liggaam is verby, dis klaar, dit is tickets, en daai liggaam word gesond, en die ouens skryf, dis medies onverklaarbaar, wil ek vir jou sê, het ons die gordyn bietjie oopgetrek en gesê, daar is 'n onsigbare wêreld, wat anders funksioneer as hierdie wêreld. Jesus, die wonderwerke wat hy gedoen het, die wonderwerke wat ons deur die Bybel lees, al die goed wat almal nie kan verklaar nie, alles, reg deur 'n brandende bos, reg deur van 'n klein klippie wat Goliat tref, jy kan gaan van 'n ark wat gaan, al die mense en diere klim in, hoe dis net 'n mirakel. Alles is, daar's 'n onsigbare wêreld in hierdie sigbare wêreld. En God droom oor dit, en hy wil hê ons moet droom oor dit, en mense vertel van dit. So, beeldspraak maak die sienlike sigbaar. Jesus en Paulus gebruik dit die heeltyd, dat ons iets kan verstaan, iets kan begin sien, sodat ons die verborgenhede van God aan mense kan deel. Dis hoekom hy sê, wil hê, ons moet dit sien. Sien julle hierdie onsienlike
koninkryk, vat dit en dit is verborgenhede vir die ouens, dit is vir ander mense daar buite onsienlik, dis die verborgenhede, sal julle hierdie verborgenhede van God gaan oopmaak en vertel vir mense daar buite. Jy sien, ek skryf daar sodat die onsienlike koninkryk van die hemel nou sigbaar kan word deur ons, dis Ekklesia. God het gedroom oor 'n kerk, oor Ekklesia, oor mense wat sy koninkryk sigbaar maak. En jy kan sê dis ouens wat hoopdraers is, great, want dis deel van dit. Ons bring hoop, ons bring lig, ons bring die grootste een waarheid in. Ons bring liefde. Dis ons prentjie Korintiërs 4 vers 1, jy sal verstaan wat hierdie nou beteken. So moet mense ons beskou as diensknegte van Christus en as bedienaars van die verborgenhede van God. Dis hoe mense by werk jy moet sien. Hier kom Kosie nou weer. Hy gaan nou weer vir ons die verborgenhede van die wêreld openbaar. Halleluja, dis mooi as iemand dit vir jou gaan sê. Hulle gaan dit nie so sê nie. Hulle gaan nie weer vir ons goed sê wat ons nie geweet het nie. Maar eintlik openbaar jy die verborgenhede van die onsienlike. Is dit nie amazing nie? Imagine die Here gebruik jou elke dag. Net so bietjie te sê, ouens, vandag gaan ons die gordyn net nog 'n bietjie groter oopmaak. Kyk gou. Check gou. Daar's 'n onsienlike wêreld. So, ek wil begin klaarmaak. Ons is God se droom vir sy skepping. Ons tema, marked by his glory, known by his love, sy heerlikheid in ons, sy liefde deur ons. Dit is die droom waarvan ons deel is. Dis wat Jesus bedoel het, kerk, Ekklesia moet wees. Maak sy heerlikheid sigbaar deur liefde. Dis die droom. Ek wil jou vra, verbeel jou. As jy nou hier uitstap, verbeel jou hoe lyk God se onsigbare koninkryk op aarde. Verbeel jou. Sien dit. En dan sê Here, hoe gaan ons dit maak? Werk. Hoe gaan ons by dit uitkom? Hoe gaan dit 'n realiteit nooi? En dan nooi jy ander. Die Here roep nog steeds mense vir hierdie droom. Nooi ander ouens saam met jou. Sê, hoorie, ek wil iemand saam met my kom droom. Kom word deel van hierdie koninkryk. En dan wil ek afsluit met hierdie storie van William Kamkwamba. Dit is 'n ware verhaal. Jy kan dit gaan lees, hier is baie kort opgesom, gaan lees dit. As jy wil meer weet, gaan doen 'n navorsing, jy gaan nog sien, dit is 'n mooi storie. A young boy named William Kamkwamba had saved his drought-stricken village in Malawi by imagining a windmill, drawing from a library book's diagram. He envisioned a way to generate electricity using scrap metal, blue gum tree trunks, and a broken bicycle. He built a functioning wind turbine, bringing power and water to his community. The true story of William Kamkwamba is a profound example of how imagination can solve real-world problems when paired with determination. Sonder die regte van 'n prentjie af. Niemand het gesê dit moet so lank wees en dit moet in hierdie verhouding gebou word. Van 'n prentjie af gebruik hy sy imagination en hy bring 'n antwoord vir 'n klein village. Elektrisiteit en water. Ek wil amper gaan en sê, imagine vir 'n oomblik, hoe kan Durbanville en Bellville en Tygervallei en die omgewing wees, die noordelike voorstede, kom ons sê dit, hoe kan dit lyk as elkeen vanoggend wat in 'n kerk is, wat die Here dien, môre uitgaan en die verborgenhede van hierdie nuwe koninkryk bekend maak. Imagine that world. Kom ons bid. Waar jy is, jy kan net so sit, kom ons sluit ons oë. Here, ons hart is vanoggend dat U aan ons hierdie prentjies van 'n koninkryk kom openbaar, kom stuur in ons, Here. Gebruik ons verbeeldingskrag om 'n wêreld te sien soos wat U dit gesien het. Waar U gesien het, hoe U gesien het
u liggaam 'n rol gaan speel? Wat gaan u liggaam se rol wees? Hoe gaan hierdie liggaam 'n wêreld beïnvloed, Here? En ons is deel van dit. U het ons ingeroep. U sê ek is die koning. Ek regeer oor hierdie onsigbare wêreld wat reeds bestaan. Miskien vir 'n oomblik, kom ons doen dit, terwyl hulle net so in die background musiek speel. Vir 'n oomblik, imagine net, hoe lyk, wat is God se droom? Hoe lyk sy liggaam? Soos hy dit sien. Jesus. Dankie, Jesus. En in dit, hoor dit, die Here droom oor jou. Hy het jou gevorm, hy het jou gemaak, jy is wie jy is. Daar het goed in jou gebeur wat dalk sleg is in jou lewe, maar weet jy wat, selfs dit kan God gebruik. Sodat jy vandag hier kan staan en sê, Here, ek het 'n paadjie geloop, ek verstaan iets van hierdie wêreld, maar Here, ek weet, daar's 'n onsigbare wêreld, en ek vra dat U my sal gebruik om dit bekend te maak aan mense. Here, openbaar aan my die prentjie, die droom. Help my dat ek dit in my verbeelding kan sien. Hoe lyk my aandeel? Wat kan ek doen? Waar kan ek betrokke wees? Vir die uitbouing, want U bou U koninkryk. En ek bou dit saam met U. Dis my gebed, Here. En vanoggend wil ons net kom staan en eintlik net vir U kom sê, Here, ons het U lief. Here, ons het U lief. Dis eintlik waar hierdie hele reeks ook gaan, vir ons om net te besef, as God so oor ons droom, hoe verloor ons, wil ons net reageer en net terug sê, Here, ons het U lief. Kom ons staan op en kom ons sluit hierdie diens af net met 'n sang waar ons net vir die Here teruggee, sy liefde. Amen, kom ons staan. Standing on resurrection ground, living a life that has been found in you. You have redeemed me from my sin. Rivers of life now flow within. You've made me near. Come and worship the Anointed One. Lift up your song. Come and join in as the heavens sing. King of all kings, oh, we glorify the Lord. Oh, we glorify the Lord. I'm walking on resurrection roads. I'm living a life that's full of hope. Hope in you. No longer a slave to my old ways. I'm dancing to rhythms of your grace. You've made me new. Come and worship the Anointed One. Lift up your song. Come and join in as the heavens sing. King of all kings, come and worship the Anointed
the Son. We're lifting up our voices one. The old is past, the new has come, all because of Christ the Son. We're lifting up our voices